Skolekook word met trots geborg deur Willow Creek, Funky Ouma en Henties. Vandag is ons by Hoërskool Hooggenhout op Bethal in Mpumalanga. 'N Mens kan kaaskoek op meer as een manier maak, gebak of in die yskas. Julle opdrag vandag is: verras jou ma met 'n kaaskoek vir haar verjaardagtafel. Julle moet Willow Creek gegeurde olyfolie en Funky Ouma soutte in die resep gebruik. Die Funky Ouma span is Albert en Rian. Die Willow Creek span is John en Brandon. Kom ons bak. Nicoline Smit is die gasvrystudie onderwyser by Hoërskool Hooggenhout in Bethal en Trubelien Diedriks is Mpumalanga se vakhoof in gasvryheidstudie. Nicoline, hier staan hierdie kaaskoeke van die hoogies voor jou. Ek is baie trots op hierdie seuns. Ek dink hulle het hulle uitstekend van hulle taak gekwyt. Hierdie vier manne het regtig waar ons stoutste verwagtinge oortref en die tegniese vaardigheid wat hulle openbaar is van 'n hoë standaard. Die Funky Ouma span het 'n ligte maaltyd met hierdie soutkaaskoek vir die verjaardagtafel gemaak. Ek dink met een woord, dit is verruklik. Die beetgegeurde sout wat hulle gebruik het in die kors kom baie sterk deur. Ek dink dit komplementeer die blou kaas en dan die baselgegeurde olyfolie van Willow Creek doen die ding vir my. Ek sien hier's hartjies op hierdie kaaskoek. So hierdie kaaskoek is met liefde gemaak vir die verjaardagtafel. Die tiramisu nagereg was 'n inspirasie vir hierdie kaaskoek. Ek dink die kombinasies van smake en tegnieke wat hier gebruik is in hierdie kaaskoek is werklik baie besonder. Die blood orange olie wat hulle gebruik het in die ganache komplementeer die bitter smaak van die koffie in die vulsel. Dit lig selfs daai smaak 'n bietjie op. En die minty rose sout wat gebruik is in die kors saam met die amandels, weet in die meringue, gee ook 'n heerlike basis vir hierdie koek en dra by tot die baie komplekse samestelling van hierdie kaaskoek. Ons drie gaan om die verjaardagtafel sit en besluit wie die wenner is. Die Funky Ouma span het kaaskoek tot 'n volgende vlak gevat. Julle het vier kaase gehad in julle kaaskoek. Roomkaas, blou kaas, cheddar kaas en feta kaas. En hulle was in perfekte harmonie met mekaar. Nie een het uitgestaan bo die ander nie. En dit was 'n pragtige soutgereg vir 'n teetafel. Die Willow Creek span se kaaskoek, die tiramisu koek, was pragtig vir 'n teetafel. Baie mooi laa. Ek kon duidelik daai drie lae sien. Wonderlike teksture en wonderlike smake. Die wenner stap weg met Willow Creek geskenkpakke met gegeurde olyfolie, Funky Ouma soutte met vars kruie, Marilie Visser se allesomvattende broodreseptekoek uitgereis, geskenk deur Himan en Resou Uitgewers. En die wenners is die Funky Ouma span.
Ons sien julle by die volgende skool. Skolekook is met trots geborg deur Willow Creek, Funky Ouma en Hendies.